Goeiedag, baie welkom op die Saterdag by ons oordenkings. Dankie dat jy ingeskakel het. Ons het hierdie week gekyk na woorde van Jesus en hoe ek en jy Jesus se woorde kan verpersoonlik vir onsself. Dat ons sy woorde moet vat en het ons eie woorde moet maak en wat ons daaruit kan leer. Dis 'n uitnodiging aan ons vandag ook. Nou ons lees vandag 'n gedeelte in Johannes 6 vers 29. Kom ons lees het saam. Jesus het hulle geantwoord, dit is Godse opdrag aan julle. Glo in hom wat die Vader gestuur het. Nou hierdie woorde van Jesus, glo in hom wat die Vader gestuur het. Ons weet, dis Jesus self. God het sy seun gestuur, sy seun gegee dat hierdie wêreld 'n tweede kans kan kry. En Jesus se uitnodiging vandag is, glo in my. Glo dat ek jou persoonlike saligmaker en verlosser is. Glo dat ek die een is wat aarde toe gekom het, uit 'n maagd gebore is en jou 'n tweede kans op die lewe gegee het. Dis wat Paulus skryf in Romeine 5. Hy sê ons het soveel meer ontvang in Jesus as in die eerste Adam. En ons sê vandag dankie daarvoor en ek dink vandag is die uitnodiging iets van wil jy nie vandag hierdie uitnodiging aanvaar en jou geloof weer eens opnuut bely in Jesus nie? Opnuut vandag bely dat hy jou saligmaker en verlosser is, dat hy jou redder is. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat u u seun gestuur het vir ons, Jesus Christus. En vandag hoor ons Jesus se woorde en ons wil sê, ja, ons glo. Ons glo in Jesus. Ons glo hy is ons verlosser en ons redder. Baie dankie Here dat u ons 'n tweede kans gegee het en vandag wil ons kom en ons wil ons geloof opnuut bevestig in Jesus. Dankie daarvoor. Amen. Geniet jou naweek verder. Ons sien mekaar weer. Goed gaan. Totsiens.